Sondag toe doen die polisie investigation met die honde eenheid en hulle kom op lyke af hier in Pine Valley. Ons kan nie presies sê hoeveel lyke nie. Mami, sê net vir my, hoe voel jy oor wat met jou dogter gebeur het en wat soort kind sy gewees het? Waar begin 'n mens? En dan plek waar jou hart vir jou sê. Op die oomblik woorde kan nie, ek kan dit nie in woorde beskryf hoe ek regtig voel nie. Maar regtig om jou kind op so 'n manier te verloor, dit is nie maklik nie. Ons kos ook pas daarvan van Ceres af om maar lyk uit te gaan ken en te bevestig dat dit is wel my meisiekind. En om maar so te sien was nie lekker nie. Dit is nie maklik vir my as ma nie. En om my kind, ek meen om my kind so te moes verloor, so wreed. Dit is wat nog seerder maak. Ons voel baie ongelukkig oor die moorde. Die hele gemeenskap voel ongelukkig. Dit is nie die eerste keer wat dit gebeur nie. Dit is die hoeveelste keer. Misdaad is so groot in Pine Valley, maar die polisie staan ons nie by nie. Wat hier huidiglik gebeur in die gemeenskap is, die gemeenskap is geskeur. En ons is as 'n plattelandse dorp, is ons nie dit gewoond nie. Dit is 'n gemeenskap waar ons nog lewe in die sin van jou kind is my kind. Ons lewe nog in die sin van ek is besorg oor hoe dit met my buurman gaan. Ek kyk of sy deur sog ons oopgaan. Ek kyk of hy gesond uitkom. So, dit is, die gemeenskap is stikkend.